Ons is bly jy kuier hierdie week saam met ons by Inspireer, waar ons praat, is jy 'n influencer? En ons het gister weggeskop dat ek en jy is lig en sout en ons is hier om mense te beïnvloed tot eer en verheerliking van God se naam. Vandag lees ek vir jou 1 Timoteus 4 vers 12. Laat niemand jou jonkheid verag nie, maar wees 'n voorbeeld vir die gelowiges in woord, in wandel, in liefde, in gees, in geloof, in reinheid. Mag niemand jou jonkheid verag nie. Om 'n influencer te wees, het niks te doen met my en jou ouderdom nie. En natuurlik, daar's waarde om al 'n paar winters deur te gemaak het. Maar mag ons altyd leergierig wees. Mag ons altyd by mekaar leer. Ek glo elke verhouding is a highway and not a one way. Ons leer by mekaar. Mag ons nie neerkyk op 'n jong generasie wat opkom en ook entoesiasties is oor God en sy koninkryk en sy saak nie. Mag ons leer by mekaar en mag ons as volgelinge van Jesus in liefde, in reinheid, in gees, in geloof en in wandel mense beïnvloed waar ons lewe doen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg dat ons deel kan wees van u kerk. Nie deur ons werke of deur wie ons is nie, maar deur Jesus se werk aan die kruis. En my gebed is dat ongeag ons ouderdom, jonk of oud, dat ons 'n voorbeeld vir mense rondom ons sal wees in elke area, in elke faset van ons lewe. Soos wat ons gereeld vra, is my gebed vandag, mag U ons bly seën om 'n seën te wees waar ons lewe doen. In Jesus se mooi naam.